Het jy geweet dat het werknemers beduidende verpligtinge kragtens die gemeenereg? Hierdie pligte verseker wederwysige respek en produktiwiteit in die werkplek en vorm die ruggraat van effektiewe bedrywighede. Kom ons ondersoek waarom hierdie verantwoordelikhede saak maak. Die gemeenregtelike pligte van 'n werknemer sluit in: plig om dienste persoonlik te lewer. Die werknemer moet die ooreengekome werk persoonlik verrig en kan dit nie delegeer tensy die werkgewer dit toelaat nie. Plig van goeie trou en getrouheid. Werknemers moet eerlik en loyaal optree en enige gedrag vermy wat die werkgewer se sakebelange kan skaad. Dit sluit in die vermyding van belanggebotsings en die beskerming van vertroulike inligting. Plig om wettige en redelike instruksies te gehoorsaam. Werknemers word verwag om wettige instruksies van die werkgewer te volg, mits dit wettig en redelik is. Plig om redelike vaardigheid en sorg uit te oefen. Werknemers moet hul take ywerig, bekwaam en met die nodige vaardigheid wat van hul rol verwag word, uitvoer. Plig om die werkgewer se belange te bevorder. Werknemers moet optree op maniere wat die besigheid of reputasie van die werkgewer bevorder en nie ondermyn nie. Oortreding van enige van hierdie pligte kan dissiplinêre stappe, insluitend ontslag, regverdig, afhangende van die erns van die wangedrag. Ten slotte, werknemers is gebonde aan pligte van loyaliteit, gehoorsaamheid, ywer en persoonlike diens kragtens die gemeenereg. Hierdie pligte ondersteun 'n produktiewe en betroubare diensverhouding. Dankie dat u by ons aangesluit het.